can't forget the day we met. Your eyes so blue, mere piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the. Nou, wat gemeen zal reed. Ben er niet. Kerkie. Ik ga echt nu met die poortje om voor Chantal in Brek te gaan optellen om haar tot bij die kerkje te vatten. Ik tel haar op zo bij die voorste kamer. De meeste mensen zitten al aan die kerkje en wacht. Zo, ik ga nog. Breed is nog aan, benedenkant uur. De fotograaf. Weet je waar? Daar is de eerste prins van haar. Dat kan ze. Wauw. Wauw. Twee sal een vlees word. My hoofgedagte vir julle twee vanmiddag is dan juist daar die laaste versie wat sê dat julle een vlees sal word. Word een in God se naam, op God se manier, volgens God se plan. Nou dit was ook God se plan en God se bepaling dat die mens of die man wat geskaap is, Adam, nie alleen moes wees nie. God het in sy raadsplan dit wel so gehad, dat hy nie alleen moes wees nie. Hy het hom geskapen na sy beeld, maar hy het gesien, hier die mens, hier die man, is alleen. Hy is hartseer. Alleen is seker een van die verskriklikste woorde in ons woordeskat, om alleen te wees, om eensaam te wees, om nie deel te hê aan ander mense se liefde en omgee nie. Maar vooral dan in die huweliksopset, om nie iemand te hê wie werkelijk die naaste aan jou kan wees, en jou lief kan hê, met die hele wese en die hele kracht en alles wat in daar die persoon is nie. Daarom was dit Godse wil en Godse plan, om vir die man een vrou te maak. En die vrou te maak uit die ribbebeen van die man. Christus en sy kerk word telke male as voorbeeld gebruik. En Christus het gekom hier op aarde om vir ons die voorbeeld te stel. En op 'n plek het hy gegaan en hy het 'n wit jassie aangetrek, voorskoot. En hy het die voete van sy disippels gaan was. Is dit nie iets kosbaars nie? Is dit nie kosbaar dat die man die hoof van die huis kan gaan en soms net 'n bietjie ook die voete van sy vrou kan was, deur te wys, ons is aan mekaar onderdanig. Nou die man en die vrou word een in vlees, en moet ek leer om haar liefde, ek nou in die begin gesê, jy moet haar liefde, maar jy moet leer om haar liefde, en nie altyd om haar te verstaan, maar om haar liefde. Nou Chantal, wat is jou plig teenoor jou man? Godse wil is dat die vrou toch maar ook net onderdanig moet wees nie, maar onthou, en ek wil julle nie in verwarring, staat van verwarring plaas nie, Bybel sê hier vir ons, dat ons moet aan mekaar onderdanig wees, maar dan is daar 'n plek waar die man die leier is, en die leiding neem, volgens Godse woord, en waar dit Godse wil is, dat die vrou ook onderdanig moet wees, aan wie? Aan haar eie man, sê die woord, die geleese gedeelte vir ons. Dit wil nie sê, die vrou moet die vloer laat wees nie. Dit wil nie sê, sy moet gehiet en gebied word nie. Maar,
dat sy hom geroep is, so lief moet hê soos wat die gemeente vir Christus lief het. Vers 24 sê dat die vrou in alle opsigte ook, en ek weet dit klink vir baie dalk oudmodies, maar dis in God se woord, gehoorsaam moet wees aan haar man soos die kerk gehoorsaam is aan Christus. Onthou, julle is gelyk voor God. Alhoewel die man die leiding moet neem, moet julle besef dat julle is gelyk voor God, gelyk aan mekaar. En daarom hoef daar nooit 'n magstryd te wees in die huwelik nie. Want julle word een vlees. Soos wat hierdie kersie brand en sal brand, sal die huwelikskers in julle huwelik brand tot die dag dat die dood julle sal skei. Roekus, verklaar jy in die teenwoordigheid van almal hier saam dat jy vir Chantal aan jou sy neem as jou wettige vrou, om saam met haar te deel in die heiligheid van die huwelikslewe, om by haar te staan in tye van voorspoed, in tye wanneer dit nie so goed gaan nie, jou van alle andere te onthou, onder alle omstandighede haar te onderskraag, haar te bewaar, na siel, na gees en na liggaam, en om haar waarlik lief te hê, om haar geen losmaking te soek nie, totdat die dood julle sal skei, is jou antwoord bevestigend, Roekus. Die vraag aan die bruid, Chantal, verklaar jy die teenwoordigheid van almal wat hier saam is, dat jy vir Roekus aan jou sy neem as jou wettige man, om saam met hom te deel in die heiligheid van die huwelikslewe, om by hom te staan in tye van voorspoed, in tye wanneer dit nie so goed gaan nie, aan hom onderdanig te wees, ja, onder alle omstandighede, om te onderskraag, te bewaar na siel, na gees en na liggaam, en om hom waarlik lief te hê, om geen losmaking dan te soek nie, totdat die dood julle twee sal skei. Is jou antwoord ja, Chantal? Amperda, die vraag aan die bruidegom, Roekus, verklaar jy dat sover jy weet daar regtens geen beletslis teen jou voorgenome huwelik met Chantal hier teenwoordig, en dat jy almal hier as getuie roep om getuie daarvan te wees dat jy vir Chantal as jou wettige vrou neem, is jou antwoord bevestigend. Vraag aan die bruid, Chantal, verklaar jy dat sover jy weet daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik met Roekus hier teenwoordig, dat jy almal hier teenwoordig roep om daarvan getuie te wees dat jy vir Roekus neem as jou wettige man, is jou antwoord bevestigend. Geef mekaar die regterhand. Verklaar ek hulle regtens getroud in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Die bruid en die bruidegom bewys nou hulle liefde aan mekaar deur die wederkerige skenking van 'n ring as 'n teken en 'n pand van huwelikstrou. Kom ons gaan net saam bid. Die seën van die Here op twee mense wat in hierdie middag die plegtige beloftes van die huwelikstrou voor 'n klomp getuies afgelê het. Ons seën hulle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees.
Dankie Here dat hulle skure altyd vol sal wees. Hulle bakskottel sal oorloop. Dat die seën van die Here hulle sal inhaal van voor na agter. Dat hulle u heerlikheid sal ervaar elke dag. Ek spreek dit oor hulle uit. Dat hulle in hulle huwelik sal ervaar die Here is naby. Dat Roekus as leier, as hoof van hierdie huis sal sê ek en my huis, ons sal die Here dien. Dankie dat hulle saamgevoeg is in hierdie band van liefde en eenheid. Hulle is een in hierdie middag. Amen. Laat hier die seën op uitgezet Sion hou bestraal U wat beveel en het geskiet wil hier die seën op hul gebied Ek kan my sitplek neem Julle familie en vriende wil aan die voorstel Meneer en mevrou Erasmus, kom ons geef hulle heerlijke hand. Hy kon nie wacht nie, ek wil nog die teken sê, ek wil nog sê in Engels klink dit so mooi, you might kiss the bride. Liewe familie en vriende, u kan dan uitbeweeg na buiten en vir die bruid en die bruidegom wag, onderwyl ons die register gaan onderteken. Thank you.
Yes, Nandi. It's Mama Nancy, so I'm going to get my boss by the community. I say by the Laura would like to film the same. Volgens ons supermarkt, zonder geloof zou je hebben leeg geweest in zijn neus. Zelf al heeft ons getwijfeld op de keier of God recht op bestaan en of ons recht als hij kinders is, weet je altijd het voorbeeld van geloof uitbeleef. Uiteindelijk teruggebring bij onze vader waar ons vandaag geloof als fundamenten voor mijn oude bestrijd kan gebruiken. Of jouw liefde voor die natuur en je absolute bewondering van Godse schepping en maar voor die vertrouwen wat me altijd God geplaatst heeft dat alles ten goede zal uitwerken. Maar zijn gelukkige vermoeden, maar zijn reisgezin op zo'n wonderlijke manier te dienen. Dank je voor elke gebed wat je morgens ons opgestuurd hebt. Bruno, wait now. Het is bij wat ik door niet gezien vandaag, maar net is dat niet bij.
as hy op jou lewe, dan sê jy my baan. Hy wil om die familie, Chantella, geniet hulle aan, vrouwen allemaal bestaan, sommer my, wat sê jy doen, en die twee van die mense. Thank you.
summer's day, her tan and less in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew.